Môre Gratiaels. Môre. Julle bak vandag kiesjes. Julle weet wie moet die meel afmeet, wie moet die paprika afmeet, wie moet die bakpoeier afmeet en die melk. So, stilte asseblief en werk lekker. Julle kan maar begin. Afrika staan vir elektrisiteit. Die eindprodukte van die kiesjes was baie mooi. Elke liewe kind se produk was baie suksesvol. Ons het so 'n ligte krisis gehad met die krag, maar ons het sommer om dit gewerk. Dit is ook maar deel van die industrie, mens moet maar altyd plannetjies maak vir as dinge begin skeefloop en dan moet mens maar sien en kom klaar met wat jy het. Dis dit. Elke liewe kind se projek, elke kind kry 2 kiesjes wat hy huis toe vat en dan kan hulle heerlik gaan smil, hulle ouers gaan spog met hulle ander werk.